volgens een van die oudste geloofsbelijdenisse van die kerk, die apostolikum, belei ons en sê, ek glo aan die heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die gelowiges. Ons doen dit op grond van die leer en die lewe van Jesus. Al sy volgelinge deur die eeuwe was uitgenooi om 'n verhouding met medegelowiges 'n groot prioriteit te maak in hulle lewens en dan by mekaar te kom. Nou die kerk is verbied, verban, vervolg vir eeuwe, maar niks kon stop dat mense by mekaar kom nie, nog nooit. Maar hoekom? Wat moet ons doen as ons by mekaar kom? Hoe moet ons dit doen? Dit is waarna ons die volgende paar weke saam gaan na kyk. En iets baie interessants, het met ons allemaal gebeur hierdie afgelope tyd, vir 'n tydperk kon ons nie by mekaar kom in persoon nie. Ons het digitaal by mekaar gekom, op 'n ander manier. En nou raak het vir ons al hoe duideliker, dat die nuwe ontluikende realiteit, 'n kombinasie van in persoon en digitaal gaan wees. Dit gaan nie die een of die ander een wees nie, dit gaan albei wees. En elkeen van ons is op 'n ander plek, in ons reis, om hierdie twee werelde by mekaar te bring, dat dit heilsaam, goed, bevorderlik tot die lewe kan wees, vir elkeen van ons. Daar is dalk van ons wat so bietjie meer moet die duiwelse goed ondersoek, die digitale wereld, want sonder dit gaan jy uitmis. Maar dalk is al van ons wat diep in die digitale wereld is, en jy word uitgenooi om na 'n persoon toe te beweeg. Vandag kyk ons na een van die groot redes waarom die kerk deur die eeuwe by mekaar kom, en dit is om te aanbid. In die psalms het 'n baie groot rol gespeel in hierdie byeenkomste, in die vorming van hulle verbeelding rondom aanbidding. En een van die psalms wat ons gelees het, is 'n lofpsalm. Die laaste paar psalms van die boek psalms is lofpsalms. Hulle begin allemaal met die woord halleluja, sluit af met die woord halleluja. Net na die lament psalms, waardeur hy gegaan het. En die psalm sê vers 1, loof die Here. Baie vertaling sê halleluja, want van eerste van die oudste grondtekste is halleluja, loof die Here. Dit is goed om onsse God te besing, ja lieflik, 'n loflied is gepas. In hierdie paar woorde vind ons die wat, die hoekom en die hoe van aanbidding. Wat is aanbidding? Om te aanbid onder andere is om te halleluja. Halleluja is 'n samenstelling van twee woorde, hallelu en ja. Hallelu beteken letterlik om te roem, om te spog. Nou, dit is natuurlik iets wat in veral ons Afrikaanse kultuur dadelik nie lekker afgaan nie, want hy ou menslike goed doen nie. Ons is so half trots, dat ons nie spog nie. Dis waarop ons trots is, dat ons nie trots is nie. Maar in die antieke wereld het roem 'n baie belangrike rol gespeel. 'N kind is van vroeg af geleer om te roem. Dis belangrik om te roem. Jy moet weet waaroor moet jy roem. Jy moet weet hoe om te roem. Op sosiale vlak, op nasionale vlak. Roem was geinstitutionaliseer deur seremonies, byvoorbeeld in oorlogmaking. As twee partye by mekaar kom, het hulle eers 'n roemsessie voordat hulle mekaar uitsorteer. Goliat en Dawid is een van hierdie voorbeelde. En wat by hierdie sessie gebeur is om te sê, okay, wys my, dan wys ek jou myne. Kyk my perde. Kyk my manne, kyk hoe geoefen is hulle, kyk hoeveel is ons, kyk ons wapens, nê? Wat doen jy as jy dit doen? Jy sê vir iemand
waarin jy roem. En daar is een psychodynamica verbonden aan hier die hele proces en fenomeen van roem. Dit is een functie van die ziel om te roem. Dit is hoe my psalmis baie keer sê, halleluja, loof die Heere oor my siel. Dit is een functie van die siel. So, dink een bykie net vir die na oor die psychodynamica van roem. Jy sê vir iemand eindelijk, wie is jy? Jy sê vir iemand, iets van jou identiteit. Ek identificeer moet dit. Jy sê vir hulle, waarop vertrou jy? Jy sê vir hulle, wat geef jou sekuriteit? Jy sê vir hulle, wat is belangrijk vir jou in jou leven? Jy sê vir hulle, waar krijg jy jou leven? Ons allemaal roem. Dit is een functie van die ziel. Al is jy nie bewust daarvan nie, jy roem. Al gebruik jy nie die woord nie en voel jy ongemakkelijk om te sê ek roem, ons allemaal roem. En daar is natuurlijk ook een groot verskil tussen jou veronderstelde en operationele roem. Jy kan sê, ek vertrou in dit, maar eindelijk vertrou jy in heeltemal iets anders. Vind jy jou sekuriteit heeltemal in iets anders. Dit is ook om aanbidding, om te halleloo, is in die eerste plek, om intentioneel, bewustelijk om te gaan met die roem wat jy doen. Waarin roem jy? Raak bewus van dit wat jou leven gee, jou identiteit vorm, jou waardes, jou diepste waardes, wat volgens jou besluit te neem. Raak bewus van dit, want jy roem. Nou, is die tweede woord ja van Yahweh. Is Godse verbondsnaam, is nie Elohim, die skepper God nie. Dit is die God wat gekom het, gesê het, ek wil tussen julle kom woon, slaan vir my tent op, bou vir my huis, een tempel, dat ek by julle kan bly, in julle midde. Ek sal vir julle God wees, julle moet vir my volk wees. Yahweh, ek roem in Yahweh. Dis waarin ek roem. Die psalmis sê, in psalm 27, dat ek wil let op die Here en ek wil kyk na die Here en ek wil my roem vind in God. So die profeet sê, Jeremia 9, dat jy nie jou roem moet vind as jy wys is in jou wysheid nie. Jy moet nie jou roem vind in jou kracht, as jy sterk is nie. Jy moet nie jou roem vind in wat jy by mekaar gemaakt het in jou rijkdom nie. Hy sê, maar laat hy wat wil roem, om hierop beroem, dat hy verstaan en my ken. Dis waar jy jou roem moet vind. Dit is waarna jy moet kyk en sê, waar krijg ek my roem? Ek onthou jare gelede op een kerkkamp. Ons hou net kerk, sing, bid, luister preke, heel dag, en ons kan nie wacht vir een breek nie, trek ons vinnig ons kortbroeke aan, en ons gooi bykie die bal rond, en die predikant kom, en hy sê, nee, skies julle is een kerkkamp hierdie, die Heere het geen beha in die bene van een man nie, trek aan julle langbroeke. Gelukkig, ek het nie gegloed staan in die Bybel nie, ek kon nie verstaan nie, maar vers 10 het juist te doen met hierdie hele roem sessie. En wat die Heere eindelijk sê is, moenie roem, selfs in die gaves wat ek jou gee, nie, as ek jou wysheid gee, as ek vir jou besittings gee, moenie dink dis jy nie, in die eerste plek nie, dis ek wat het vir jou gee. Maar moet ook nie opgeneem word aan wat ek vir jou gee nie, onthou die gewer, onthou die gewer. Dit is wat het beteken om te halleluja. Hoekom moet ons dit doen? Vers 1 sê vir ons, dis goed, hy sê, dis lieflik, en dis gepas. Nou wat baie interessant is, die psalmis sê nie net, dis goed en mooi en gepas om dit te doen nie, maar hy sê ook, God is goed. Hy sê ook, God is lieflik. En hy sê ook, God is gepas en is gepas om God te aanbid. Dit is baie goed, want het is lieflik,
en is gepas. Nou, wat betekent dit om lieflijk te wees? Wat is dit? It's beautiful. Nou, hier is wat Google sê. Beauty is a perceptual experience that satisfies and pleasure the mind and the senses. This beauty, this beauty. Ons allemaal is lief voor iets wat lieflijk is voor ons. Kijk, beauty is in the eye of beholder. So ons kyk na dieselfde ding en iemand kry hoendervleis en die ander sê, ek kan nie verstaan nie. Is nie vir my mooi nie. Maar wanneer ek die oog het en ek sien iets of iemand, dan gebeur daar iets binnen in my that satisfies and pleasures the soul, my mind, in my senses. Ons betaal baie vir sulke ervaringe. Ons doen baie moeite om sulke ervaringe te kry. Ek onthou, ek het een keer een kopie koffie gedrink, R150 betaal, toe ons uitloop, toe vraag die bestuurder vir my, so hoe was dit gewees? Ek sê, dit was baie lekker, maar dit is die duurste kopie koffie wat ek in my leven gedrink het. En ek kyk so met verbasing na my en ek sê, skies, die koffie is op die huis, is verniet, jy het betaal vir die ervaring van skoonheid, en diens, dis waarvoor jy betaal het. En toe ek loop, toe denk ek, ja, dit was so, het was betowerend. Ek my mond het oopgehang, ek kon nie ophou kyk nie, ek wou nie loop nie, het was 'n klein espresso, ek soop weg as hy, maar ek het daar gesit vir 1/2 uur om hom net te laat afsak, jy weet, want dit is so mooi daar so. Ons soek dit, ons soek hierdie ervaring in ons, of satisfaction and pleasure of the soul. Bybelse woorde vir hierdie ervaring is, verkoek, hy verkoek my siel, nee? Betower, Galasiërs 3:2, Paulus sê, weet jy betower, jy is getoor, weet jou getoor, jy word getoor, jy is in vervoering, jy is in verwondering, jy is gestig, jy is gestig, dis die ervaring van skoonheid, en as jy het beleef het, dan moet jy het vir iemand vertel, jy kan nie stil bly daaroor nie, jy kan nie. Ek onthou, ek het een keer oor see gegaan en ek het een naweek af van daar studeer en ek is een naweek af en ek besluit om rond te gaan en jy sien iets, maar weet wat, dan moet jy stil bly. En toe vind, maar ek kan nie stil bly nie. Ek moet vertel wat ek sien. Ek het later na vreemdelinge toe gedraag sê, look at that, can you believe that? Weet, en dan, wat fout met hierdie ou? Maar ek moet het sê, as ek het nie sê nie, dan dit maak het, voltooi net die hele ervaring. Maak het net vast. En hy hoef niks te sê, en hy moet net sê, wow, dis al. Was ek happy. Huh? Is dit nie so nie? So, nou sê hy, jy moet die skoonheid en die lieflikheid van God aanskou. Kyk na dit. Psalm 27 sê, that I may dwell in the house of the Lord in his presence all the days of my life, to behold, gaze upon the beauty, the sweet attractiveness and the delightful loveliness of the Lord. Het jy al die skoonheid van God gesien? Kyk, daar's die enigste rede hoekom daar skoonheid is, is omdat daar die skoonheid is. Waarvandaan alle skoonheid kom. En is deel van om 'n geestelike mens te raak is om die skoonheid te kan sien van God. En die skoonheid waar jy dit teekom kan interpreteer as 'n uitdrukking van die skoonheid van die skoonheid. Né? Het jy oë om dit te kan sien? Sien jy net God se nuttigheid? Sy behulpsaamheid, sien jy ook sy skoonheid. Dis wat aanbidding is. Wanneer jy hom nuttig vind, dan doen jy voorbidding en jy vra hom. Maar wanneer jy sy skoonheid sien,
dan gaan jy in vervoering, in verwondering, en dan is het genoeg van jou om net daar te wees, dit te sens, dit te voel, dit te intuit. Hè? Dis die verskil tussen 'n besigheidsverhouding en 'n romantiese verhouding. Kijk, besigheidsverhouding, kom ons bij mekaar en sens raai. Wat is die uitkomste van hierdie bijeenkomst? Gaan jy dit doen, jy doen dit, ek doen dit, nie, ek sê my saam. Maar dit werk lekker as jy so saam met jou romantiese vernoot bij mekaar kom. En sê, right, wat is die uitkomste? Wie hoendervlei sê, wat kan ek vir jou doen? Hoe lang gaan het vat? Wat doen jy? Wat doen ek? Nee! Dis daar was hy sê, ek is nie jou PA nie. Nee? Jy het seker, van ons het al sulke ervaringe gehad. Hy kom in 'n ander mode, gaan na 'n ander plek toe. Is die tyd vir vrae in hierdie goed nie? Is nou tyd om net saam te wees, te geniet. Te sê hoe wonderlik is jy en wat waardeer ek van jou en wat sien ek van jou. Dis sulke tyd. Dis aanbidding. So hier is die uitnodiging en hy sê, dis so gepas. Dit pas jou om dit te doen. Is waarna jou siel verlang. Is waarna jou siel soek. Dis ek om ons so aangetrek is tot skoonheid. Dis ek om ons hierdie ervaringe wil hê die hele tyd. Nou sê, kry dit in God. Kry dit in God. Want hier is die ding in ons. Gedurig dwaal ons af. En ons maak die middel tot die doel, die doel. Die gawes wat God vir ons gegee het, ons word opgeneem met die uitdrukkinge van skoonheid. Ons kom nie by die bron van skoonheid uit nie. Of ons dink, dis ek, of is daai persoon self, ons herken dit nie, en dit is hoekom ons so nodig het, om te aanbid, ons moet gedurig net weer draai, want die natuurlijke neiging is die self, en is dit wat ons voor oë het, en voorhande het. Ek hou van Eugene Petersen's vertaling in die Message, een van die sinsnedes in die Onse Vader, deliver us from ourselves. Dis wat aanbidding doen, verlos jou van jouself. Jy word uit jouself uitgeneem en jy gaan in vervoering oor iets lieflik, skoon, wat jy kan sê. Nou, hoe doen ons dit? Hoe doen ons dit? Hier is een paar belangrike goed, wat ons kan leer uit die psalms uit. Daar is een oproep om te aanbid. Dit is een opdrag aanbid. So dit is een geloofsgewoonte wat jy moet kweek. Jy moet leer om dit te doen. Is nie iets wat automatisch kom nie. Jy moet oë ontwikkel. Hoe sien ek? Waar kyk ek? Hoe kyk ek? Dat ek dit kan sien, dat ek dit kan waardeer, dat ek meegevoer kan word. So, in die tyd waarin ons leef, baie individualisties, baie verbruikers georiënteerd. Ek kom dat dit vir my gegee kan word. Nie, jy kom om dit te gee. Jy kom dit te gee. Jou groot taak is nie om uit te vind, oké, nee, ek hou nie van dit, ek hou nie, ek hou baie van dit, dit is ek. Nee, jou taak is om oë te kry, om te kan sien, om te aanbid. En jy doen dit selfs in die moeilike omstandighede. Ek dink die feit dat daar na die lamentpsalms, die lofpsalms is, beteken nie dat jy eers lament moet afhandel voordat jy moet loof nie. Ek dink het sê vir ons eerder, aan die einde van alles, gaan daar nie meer lament wees nie, maar net lof. Maar lament help jou, lof help jou om met jou verlies, jou hartseer, jou treur te deel, dit help jou, dat jy sal treur met hoop. As jy in die proces van lament ook kan draai, om te kan kyk, en te kan sien, wat goed is, wat mooi is, en dan uitdrukking te gee daaraan. So hier is die basiese dinamika van aanbidding. Dis aandag skenk, dis refleksie, dis oordink. Aandag skenk, refleksie, oordink. En dit is wat ons probeer doen as ons by mekaar kom deur begeleiding. Skenk aandag. Kyk na God. Kyk na die openbaring van God. Na hoe hy homself kom toon aan ons.
In die geschiedenis van die kerk, daar is drie groot openbaringswijzes, modies. Die algemene, die besondere en die persoonlijke openbaring van God. En met die algemene openbaring van God krijgen ons te doen in die schepping. En dus as jy die psalms lees, dan denk je nou, waar spring hierdie ou nou rond? Nou gaan hy skielik naar die reen toe, in die berge, en die gras wat op die koppies uitspreid, in die dieren wat kos kry, en die rawe wat voorsien. Wat is dit? Let op die skepping. Die handewerk van God is gevul met skoonheid. Jy sal betower raak deur die sterre. Het elke een naam, sê hy. En die instand en die functionering, daar is iets in dit. Maar dan is daar die besondere openbaring van God. Dit kry ons in die skrif, deur sy woord. En hy sê, vers 18, vers 19, hy stuur vir ons sy woord. En dan maak hy sy woord vir ons oop. Kyk, is maniere waarop ons insig kry in wie God is. Achterkom, snap, dit aanvoel, sy woord. En dan is daar die persoonlijke openbaring van God. En hy begin dit van vers 2 af. Hy sê, hy bou Jerusalem weer op. Nou, Johannes sê, openbaring 21, dat die kerk is die nieuwe Jerusalem. Hy sê, hulle is versprei, maar hy bring hulle weer by mekaar. Die wat verbrysel is van hart genees hy. Is groot woorde. Hy verbind wonde. Wat doen jy as jou hart gebreek word? Ons gebruik het baie keer in die teleerstelling in die liefdesverhouding, sy hart is gebreek. Man, dis nie net die liefdesverhouding wat jou hart kan breek nie. Baie ander verliese kan jou hart breek. En wat ons daardoor sê is, eintlik die mat word onder jou uitgetrek. Lewe maak nie meer vir jou sin nie. Jy weet nie wat om te doen nie, jy kan niks doen nie. Die rede van jou bestaan is verlore. Jy wil nie meer aangaan nie. Jou hart is gebreek. Jou hart is hy center in jou waar alles by mekaar kom. Lichaam, siel, gees, is jou hart, is daar. Hy sê, maak jou hart gezond. Hy doen dit. Hy praat oor die goed wat gebeur in ons levens. Kan jy God sien? Kan jy hem sien? Kan jy sien hy werk in jou leven? Dis ek om ons aanmoedig elke dag, aan die einde van die dag reflecteer oor die dag. Waar was hy gewees? Waarvoor is ek dankbaar? Net die ontmoeting, die voorsiening, die nieuwe bezigheid wat ingekom het, alles, dis hy. Kry oe om dit te kan sien. Dan gebeur hy ding hier binnen in jou. Dan gebeur het in jou. Daar hy plezier en vervulling in die siel wat plaasvind as jy dit kan sien. So, en dan moet jy uitdrukking gee daaraan. En ons ontdoen dit op baie manier. Hy sê, sing psalm, sing. Hy sê, sing. Bring die siter. En die ander psalms waar my aan gaan sê, drome, al die instrumente wat hy aan kan dink sê. Hy sê, en doen het met jou lichaam, tel jou hande op, kan nie sien wat is bezig om daar te gebeur? Ons sê vandag, ook dier die kunste, speel een verskrikkelijke groot rol in aanbidding. Weet, een psalm is nie een ding waarmee jy opdaag nie, jy gaan skryf om. Of jy vat een psalm wat geskryf is, jy toonset om. Het vat tyd. En dan bring jy die siter en dan moet jy om instem en dan moet jy een wysie kry en dan moet jy, dis is een vreselike voorbereiding om uiteindelik soms by mekaar te kan kom te kan sê, kom sing, luister hierdie woorde, luister, voel die muziek, kyk wat doen hy in jou siel, jy weet hierdie, kry hulle, maar skakel jou intuïsie aan, snap dit, voel dit, kom het achter, is in die lig. Is nie altyd rationeel nie, is eintlik 'n baie diep, mystiese ervaring. Ek kan iets al van verstaan as ek moet skoonheid te doen kry, maar ek kan nie eintlik vir jou verduidelik en precies sê wat het is nie. Ek moet het voel, ek moet het snap. Dis is hoekom aanbidding baie keer, it's more caught than taught, baie kere. En dis hoekom dit so belangrik is, ons by mekaar kom. Jy doen dit, dan sê ek, jy ook, ek ook. Heere, dit vir my ook gedoen.
Of jy begin, jy geef my oor, ek sê, ek nooit gedink, dis die Here nie, dis die Here. Kan het hy wees? Kan het hy wees? Wat nou hier in my werk, in hierdie goed in my losmaak. En wanneer ek het sien, ek voel het by ander, help ons mekaar, om net weer die anker van ons siel vast te maak in die Here. Want ons dryf rond, ons word gebombardeer met heeltemal ander boodskappe die heeltyd. En ek het net nodig om te sê, ou, so ek is nie mal nie, so daar is nie groot fout met my nie, jy is ook so. So ons moet aangaan op hierdie pad, ons moet aangaan om hierdie ding te doen en die skoonheid van die Here te soek en uitdrukking te gee daaroor. Die Here sê, hy soek mense wat hom aanbid. Hy soek sulke mense. Hy sê, vir sulke mense sal ek myself gee. Vir sulke mense, daar soveel beloftes van wat hy gaan doen aan ons en saam met ons gaan doen. Want hy wil so graag wie hy is, wat hy het deel. Maar jy het nie kan sien nie, jy kan het nie waardeer nie, jy stel nie belang nie, gaan hy dit nie op jou afdruk nie. Maar wanneer jy iets daarvan kan sien, kan voel, kan agterkom, dan gee homself vir jou. Die genade van Here Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Gees, wees en bly met elkeen van julle. Amen. As jy saam met iemand wil bid, baie welkom deur te gaan na die Klipkerk toe, vir julle wat aanlyn is, as jy in kontak verbinding wil tree, is jy baie welkom om 'n e-pos te stuur. Goeiedag verder.